Goeiemiddag julle, baie welkom by Kom ons gesels episode 40. En hoe toevallig is dit nie dat 40 met 'n V begin nie, want dit is vandag Vrydag en dit is ook die eerste Vrydag van die vakansie. Uiteindelik is die Desember vakansie hier. En wat 'n voorreg is dit nie dat ons deur hierdie jaar gekom het en dat ons nou 'n bietjie meer tyd het vir mekaar en vir vriende. En ja, familie word wel met 'n F gespel, maar nog steeds voel dit vir my daar's lekker alliterasie in hierdie storie van vriende en Vrydag en vakansie en net sommer 'n bietjie van om rustig te raak en by mekaar uit te kom. Nou ek en my kinders het vanoggend die voorreg gehad om in die village in Pretoria het ons by 'n baie lekker plek, The Pantry, van ons vriende ontmoet en daarso het ons letterlik seker amper 2 ure gesit, nooit op ons oorlosies gekyk nie en net saam met mekaar gesit en gesels en gekuier en gelag en hier en daar 'n bietjie 'n traan gepik, maar die feit dat ons regtig waar die kans gehad het om by mekaar in te loer en seker te maak ons is verstaan wie's waar en hoe dit gaan met mekaar voordat ons uit mekaar uitspat vir vakansie, was so wonderlik en dit is eintlik regtig 'n voorreg as 'n mens daardie kans het om dit te kan doen. So ek hoop dat jy, waar jy ook al is, die voorreg het om ook dit saam met familie te doen of vriende te doen en in hierdie feestyd by mekaar uit te kan kom. Baie lekker plek gewees, The Pantry, so ek sal dit voorstel as jy hier in Pretoria is en wonder wat om te doen. Dan, vanmiddag word daar geskiedenis gemaak in Suid-Afrikaanse rugby. Ons onder 18 dames Springbokspan speel teen Nederland, ongeveer 4:45 vanmiddag en die wedstryd gaan op YouTube beskikbaar wees. Ek is nogal opgewonde oor dit. Ek dink daardie jong dames van ons het baie potensiaal en 'n mens sal graag wil sien hoe maak hulle skade, wil ek sê, op die rugbyveld. So onthou gerus vanmiddag se wedstryd 4:45 en dit is teen Nederland en dit sal op YouTube beskikbaar wees. Dan is ek ook opgewonde oor môre se sport, maar veral die netbal, want beide ons mans en dames Protea spanne het gekwalifiseer om in die semifinale te speel van die Afrika beker en dan Sondag is die finale. Ekskuus. En ek vermoed ons kans om in die finale te kom is definitief baie, baie, baie groot en ons het al ons wedstryde in ons verskillende afdelings gewen, so ek dink nogal ons kan baie maklik as mans en dames Afrika kampioene wegstap wanneer die toernooi Sondag eindig. So hou gerus daardie wedstryde dop. Dit word ongelukkig ook nie op Supersport uitgesaai nie, dit is ook op die netbal se sosiale bladsye kan mens na die regstreekse uitsending kyk. So gaan soek gerus daar rond as jy wonder hoe dit met daardie wedstryde gaan. Nou op daardie noot is ons bevoorreg om ook op pad te wees na ander vriende toe vir 'n lekker kuier. So geniet julle Vrydag en geniet die vakansie.